Goeiemôre, my mense. JJ is ook hierso. Ons gaan vandag die laaste dag van skool vir die kwartaal hê. Wat nie veel beteken nie, want ons gaan in elk geval net weer oor 2 weke begin met eindeksamen. Wat nie lekker is nie, maar ek bedoel dan is ons amper klaar met skool. So dit kan net nie veel beter word nie. Maar ja, kom ons ry nou skool toe. Alright mense, ons is by die skool. Ons het energiedrankies gekry. So, jy weet, ons is reg vir daai slegte punte, maar jy weet, ons sal maar moet sien. Ek het Ja? 'n ou kerel 'n kierie gekry. Maar omdat die Oue. As jy die kierie se hand vat vir Ja? jou vas, die trek hom voor en dan stok 'n Ja. steekding. Dag, hou net dit by jou. Omdat die lyn nie skerp is nie, is want jy breek eers hulle weg, dan steek jy hulle. Okay nee. So daai klein, okay, oor, so hierdie klein ouetjie by die skool, nee, het hierdie massive swaard. Dit is stukkies. Ah. Dit is een of ander ninja. Ah. Dit lyk net nie net nie. Dit doen ja. Jy weet, soos Okay, so 'n bietjie van 'n oepsie. Hulle wil hê ek en JJ moet die klank opslaan vir saalopening, maar hier is nie veel van 'n saal nie. Die stoele is weg en dit was fotodag gister, so dis kind of nie 'n regte, hoe kan ek sê, tyd vir foto's of ag vir opening nie. So ja, ons gaan nou vir die hoof moet gaan sê dat dit heel moontlik nie kan gebeur nie. By the way, nee, ek like hierdie energiedrankie. Hy's nogals lekker. Ja, ek like hierdie energiedrank. Ja, daar is meer op die vloer. Alright mense, terug by die huis. Rapporte is gekry. Nie te sleg nie, my gemiddeld is op van laas kwartaal af. Ek het amper 'n onderskeiding in Afrikaans, so naby, maar ek gaan dit kry. Engels is op, RTT is op, wiskunde min of meer dieselfde. Fisies is op. Wat is daar nog? Ja, dis alwaar ek nou kan dink. Maar ja, redelik goed. Kom ons maak reg vir die gym. Alright mense, het is warm vandag en ek veronderstel om iewers in hierdie week nog 'n res uit te vat. Maar ek wil nie, ek weet dis die beste ding om te doen, maar ek wil regtig nie. So ek gaan probably oefen wat nie seer is nie, want ek het môre weer 'n leg day en as ek ja, Laat ek doen dit weer, laat ek net my poepens intrek. Dan sy. As ek nie, ek moet nie vandag bene oefen nie, want môre het ek 'n leg day, so dit moet reg wees. So dit gaan iets upper body wees, maar gister het ek chest en triceps en bietjie skouers gedoen, so ek gaan nou maar moet sien hoe ek vandag oefen, ek weet nie. Ek weet nie. Ons stap nou eers na sy huis toe dat hy sy gymsak kan kry. En ja, dan kyk ons maar wat doen ek. Alright mense, so ek het 'n energiedrankie. Dit is 'n Score Passion Fruit. Nou, is 'n energiedrankie 'n mors van geld? Probably, maar dis nie uit my sak geld uit nie. My pa het my die geld gegee en JJ het bietjie bygesit, soos klein geld, want hy wou gehad het, ek moes 'n koeldrank hê en JJ het ook een gekry, so dis soos 'n wen-wen. Hy is happy want hy kon vir my 'n koeldrank gee en ons is happy want jy weet, ons het energiedrankies. Nou, my huidige plan is om biceps en voorarms te oefen, want die van julle wat gereeld my video's kyk, weet ek hou baie van armdruk en daar's 'n ou met wie ek baie graag 'n collab wil doen, as dit moontlik is in Desember. Hy het gesê dis reg om 'n collab saam met my te doen, so ek sien baie uit daarvoor. Hopelik is hy in Desember in Pretoria, want dan gaan ek 10-1 daar kan wees om saam met hom, jy weet, 'n video te maak. Dit sal baie cool wees en hy's heavy op armdruk, heavy. Hy is tans in Australië. Ek dink is Rickert Borman. Hy is flippend sterk. Hy het al by die, ek dink by die East versus West, ek kan nie onthou wat se een nie, gegaan op dieselfde kaart as wat Devin Larratt gegaan het. So dis baie goed. Hy's baie sterk. So dit sal baie cool wees om saam met hom 'n video te kan maak. En kyk, ek probeer dit nie voorkeur gee bo my bodybuilding oefeninge nie, maar dis 'n baie lekker ding vir my om te doen. So ek probeer ook half bietjie tyd daaraan gee om, hoe kan ek sê, sterker te word daarmee, daarop, sterker te word daarin, daarop, same thing. En dis nou maar net my huidige plan. So ek dink ek gaan so 2-3 sets van bicep curls doen en dan dalk preacher curls, want ek het hulle baie lank laas gedoen. Net vir van, gaan nie super swaar gaan nie. En dan gaan ek dink 'n hele paar goed doen vir voorarms. Ek is nie heeltemal seker wat nie. Ek gaan nie net 'n normale bodybuilding tipe goed doen nie. Ek gaan 'n bietjie meer arm wrestling tipe goed doen. So ek gaan seker side pressure ook oefen, maar julle gaan dit in elk geval sien. So kom ons drink die ding en oefen. mense, ek dink ek is klaar. Ek lyk wonderlik vandag, in my opinie. Ek dink ek gaan nou abs oefen en dan, jy weet, dalk nog een of twee sets voorarms, ek is nie seker nie. Dan gaan ek huis toe gaan, want ek moet 'n paar goedjies daar doen. Maar ja, overall goeie gym sessie. Basies net vir 'n pump gegaan, want ek bedoel, biceps en voorarms, dit is basies soos die muscle groups wat jy die meeste en die lekkerste kan oppump, jy verstaan. So dit is baie lekker. Ja, ek weet ek like hoe ek baie lyk. Ek like baie hoe ek lyk vandag. Soos my chest voel nie te leeg nie, my arms voel vol. Ek like dit. Soos my bene is ook nie klein nie. So in my opinie redelik in proporsie vandag. Kyk hier nee, ek het nie 'n probleem met cardio nie. Maar een ding wat ek nie like nie, is wanneer mens gym toe loop en jy moet terugloop. Jy's nou net moeg. Veral as jy bene geoefen het, maar eintlik oor die algemeen. Dan moet jy terugloop. Jy's gatvol, jy's moeg. En dan moet jy tree vir tree huis toe stap voor jy kan eet. Jy verstaan, dit is net nie lekker nie. Maar anyway, so gaan ons Jesse se huis toe en dan ry ons van sy huis af na my huis toe en dan gaan ons 'n bietjie pasta maak en eet. En dan gaan ek later by my meisie kuier. So ja. Magtig. Ag, so ja. Alright, ek het kos gemaak. Hierdie is eier saam met pasta. Dit is spaghetti screws en ja, dit is omtrent die grootste ete van die dag sover. Nie optimaal nie, maar ek bedoel, dit is oké. Okay. Mense, ons almal het maar net sulke dae. Hier's 'n lekker close-up. Ek gaan tomatiesous saamvat. Hierdie tomatiesous is actually lekkerder as van die ander. So ja, kom ons eet. Okay nee, ek is vol geëet. Soos in vol geëet. En ek gaan nou na my meisie toe. Obviously gaan ek dit nie record nie, want jy weet, ek sit op so min as moontlik op sosiale media. As daar foto's van ons saam op is, is die meerderheid van die kere sy wat dit opsit en is minimaal. Maar net vir haar privaatheid, julle weet. Maar ja, so ek sal julle sien as ons klaar gekuier het. En dan gaan ek probably weer saam met JJ wees, want ek dink ons gaan vanaand kuier. So, ja. Alright, dit is nou amper 8 uur, soos 7:30. Ek het my rugsak gevat. Ek gaan nou na JJ toe. Ons gaan seker nou eet, stort, al die goed. En dan gaan ons Ricochet Squad speel. Ek sal die naam op die skerm sit. Dis is 'n nuwe game wat soos ek dink 'n paar weke terug geglobally launch het. En omdat ek klaar is met record, ek sommer net dit maar begin speel. So ja, nice game. Julle kan dit gerus maar. Alright mense, ek is moeg. Ek dink ons gaan seker nou laat sit. Ons gaan seker tot soos 10 uur se kan game speel en dan gaan slaap, want ons moet môreoggend gym. Maar ja, skool is toe. Dis 'n dag in my lewe, technically. Nie alles record nie, maar dis min of meer wat gebeur het. So ja, lekker dag. Oefen en geniet jou lewe.